Ons kyk vanaand aan die tweede stel semi-finaliste vir Kwêla Dorp van die jaar 2022. Een dorp uit elkeen van ons 9 streke dring deur na die finale ronde. Daarna gaan kuier ons Kwêla span met die luxe Kia Carnival by hierdie dorpe om jou te wys wat alles daar gebeur en aangaan. Om vir jou gunsteling dorp te stem, SMS slegs die naam van jou dorp na 33157. SMS se kos R1.50 en elke nommer kan soveel as 30 keer stem. Lyne sluit komende Vrydagmiddag om 12:00. Die eerste streek waarna ons kyk is Mpumalanga. Met Kia se onbeperkte kilometer 5 jaar waarborg is geen dorp te ver nie. Mpumalanga, Kaapshoop. Hierdie charmante dorpie tussen die mistige berge is 'n gewilde toeristebestemming weens die natuurskoon en rustigheid. Kaapsehoop is in 'n hoë reënvalstreek geleë en veral bekend vir die wilde perde wat nog vrylik hier rondgalop. Buiteligliefhebbers kan perderitte of bergstaproetes aandurf deur die beeldskone omgewing. Geskiedkundige geboue, 'n ryk plaaslike kunsmilieu en 'n reeks eetplekke en snoesige gastehuise wag om hier verkend te word. Dulstroom. Daar word onder meer na die dorp verwys as die plek van ewige mis of Suid-Afrika se Skotse Hoogland. Danksy die koel klimaat, die berge en die paadjies langs die rivier, is hierdie 'n gewilde bestemming vir bergklim, perdry en stap. Hengelaars weet, Dulstroom se eie soortige mikroklimaat maak ook daarvan 'n vrugbare forelhengelbestemming. Kuns, restaurante, kuierplekke met lewendige musiekvertonings dra alles by om van die dorp 'n toeriste gunsteling te maak. Pelgrimsrus. Die dorp met sy goudstormloop geskiedenis spog met 'n nasionale monumentstatus. Verskeie toere laat jou toe om beide die geskiedenis en die natuur eensklaps te waardeer. Huismuseums, ou opgrawings en die sogenaamde rowerse graf dra by tot jou rit na die verlede. Jy kan by die Pelgrimsrus Royal Hotel en verskeie ander gastehuise in eg Victoriaanse styl oorbly en eerstehands 'n smaakie van die dorp se ryk geskiedenis beleef. Die Oos-Kaap. Makleer. Die beeldskone dorp vind jy naby die mooi rivier aan die voetheuwels van die Drakensberge. Die omgewing met sy vars berglug is veral bekend vir hul forel. Jy kan die berge te voet verken, maar dit is beslis ook 'n gesogte speelplek vir bergfietsryers. Die area spog met 4x4 roetes, 'n aktiewe rugbyklub en 'n golfbaan. As jy die woelige hoofstraat met sy historiese sandsteengeboue klaar ondersoek het, kan jy in een van die heerlike gastehuise of gasteplase oorbly. Grafrenet. Aan die oewers van die Sondagsrivier kan jy Grafrenet, een van ons land se oudste dorpe, vind. Dit is ook die dorp met die meeste nasionale museums in Suid-Afrika. Die omliggende Kamdeboe Nasionale Park het pragtige staproetes, oornagplekke en natuurskoon. Kunsliefhebbers sal onder meer die Hester Rupert Art Museum geniet. Oulike eetplekke en gastehuise laat jou toe om die Karoo gasvryheid ten volle in te drink. Nieuw Bethesda. Aan die voet van die sneeuberge tref jy hierdie plaasdorp aan, oorspronklik bekend vir sy Karoo lam en Angora bokke. Intussen verwerf hulle ook 'n reputasie as kunstenaarsdorp, gekenmerk deur kunsvleitwinkels, gallerye, beeldhoutuine en pottebakkerye met die bekende L-house wat veral toeriste en nuuskiediges van ver lok. Jy kan jou vergaap aan die ou lyfvore of oorbly in die unieke Tower Cafe. Die Vrystaat, Parys. In die oeroue Vredefortkoepel aan die Vaalrivier se oewers sal jy die charmante kunstdorpie aantref. Die hangbrug gooi sy skadu's oor die liriese stroompies met sprookiesagtige bome wat die oewers belyn. As jy nie dapper genoeg is om die riviervlotvaarte te onderneem nie, kan jy altyd jouself in een van die menige kunswinkels of gallerye verloor of in die heerlike restaurante smil. Vir uitsoek bierdrinkers is daar meer as genoeg boutiekbrouwerye om van te kies. Clarence. Tussen die reusagtige Maluti en Rooiberge se skadu's skuil hierdie Oos-Vrystaat juweel. Buiteligliefhebbers sal hulself behoorlik in die Golden Gate Natuurreservaat kan uitleef. Jy kan ook riviervlotvaarte, zipline of 'n lugballonrit aandurf.
Die dorpstrate is polsen van kreativiteit met kunstgalerije en boutique en kunstvlijt ondernemings. As jy 'n golfmens is, is hier 18 gate met 'n pragtige uitsig. Heerlike koffiewinkels, eetplekke, bakkerye, kuierplekke en oornagplekke wag vir jou op Clarence. Kroonstad. Sowat 2 ure van Johannesburg vind jy die derde grootste Vrystaat dorp. Die dorp het die afgelope tyd 'n aktiewe regrig poging onderneem met hul kykNET en Revive Kroonstad inisiatief wat nuwe lewe aan die dorp se parke, swembad, skole en gemeenskap oor die algemeen gegee het. Die Bloemhoekdam oos van die dorp lok menige hengelaars en watersportliefhebbers. Toeriste kan ook om golf speel of vir die wilde diere in die omliggende reservaat 'n dag sê. Andersins is daar perdryritte en staproetes om op eerste klas gasteplase in die omgewing te onderneem. Hier is 'n vinnige opsomming. Mpumalanga, Kaapse Hoop, Dalstroom en Pelgrimsrus. Die Oos-Kaap, Mekleer, Graafrenet en Nieuw-Bethesda. Die Vrystaat, Parys, Clarence en Kroonstad.